Waterwese op die einde van die dag die volume wat hulle vir jou toestaan? Waterwese kyk na verskeie goeders. In jou aansoek moet jy eers bewys wat is jou waterbehoefte. So jy kan nie net sê ek het ek soveel water nodig nie. Jy moet sê watter gewas jy plant, jy moet sê hoeveel hektare van daai gewas jy moet plant, jy moet sê wat se area jy is. Dan op grond van dit bepaal waterwese vir jou tipe gewas, vir die hoeveelheid hektaar en vir die area waarin jy is, wat is jou waterbehoefte. Dan moet jy ook sê wat is jou waterbehoefte vir jou diere se veesuiping, wat is jou waterbehoefte vir jou huishoudelike gebruik. So jy moet presies sê wat jou waterbehoefte is. Dan moet jy in tweede plek kan bewys wat is jou boorgate se volhoubare lewering. Of as jy uit die rivier uit wil onttrek, wat is die volume wat uit die rivier uit wat jy nodig het. Of wat beskikbaar is, moet jy hidrologiese verslag doen. Maar kom ons praat maar net van boorgate. So jy moet bewys jou boorgate kan daai volume lewer, dan moet jy bewys presies hoekom het jy daai volume nodig. En dan kyk waterwese ook, dan neem hulle ook in ag wie is in jou omgewing reeds wettig. Met ander woorde, hulle neem in ag al die omliggende boorgate miskien om jou wat reeds waterlisensies het. Hoeveel, want dan moet 'n sekere volume vir daai ouens oorbly dat hulle nie benadeel word nie. Dan moet ook 'n sekere volume, as jy byvoorbeeld uit die rivier uit sou aansoek doen, in die rivier bly vir die ekologie en vir die stroomafgebruikers. So dis alles aspekte wat waterwese na kyk in geheel om te bepaal wat jy op die einde van die dag kry. So dit is nie altyd die volume wat jy voor aansoek doen wat vir jou toegestaan word nie. Hy word partykeer 'n bietjie gesny, partykeer kry jy wel die volume wat jy voor aansoek doen, maar soms word jy so klein bietjie op die volume gesny. Dit hang af na 'n klomp verskeie faktore waarna hulle kyk.